As jy in die middel van 'n emosionele ineenstorting is, dan maak jy jou hare geel. O, my fok. Fok off en los my uit. Hey! Daily vlogging. Daar is my public image en se verkmoeren. Ek het vandag fucking baie kak om te doen. Ek moet my bankkaart gaan haal, ek moet na Kim toe gaan. Ek is opgewonde om Kim te sien. Ek moet na Kim toe gaan om hierdie te gaan regmaak. En ek moet van nou ingaan kantoor toe om werk te gaan doen. So kom doen hierdie shit. Beleef net hierdie kak. Soos ek ry klaar baie vinniger as wat ek moet, maar ek is onverantwoordelik en ek voel 'n fok in my eie lewe. So dis fyn. Maar kyk asseblief, kyk! Asseblief! Hoe vinnig ry daai polisiekar? Hy ry maklik 180. Nou as jy fok is sirene aan nie, hy's by my gery, so fok passengers in, fok almal besig om 'n biertjie te knak. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh! Ek sal nie 'n fine betaal nie. Fok jou. Nou maak se werk hierdie. Kry ek dit reg? Is ek 'n vlogger? Waar is die views? Waar is die views? O my fok, ek was lank daar so hard gevat. Sommer twee gelyk. Net gou 'n vinnige update. Ek gaan een oggend wakker word na 'n aand van baie slegte besluite. En dan gaan ek ook hierdie doen, want hallo. Hoe gaan dit? Jy? O God, wat soek jy met dit? Ons is hierso by Kim. Besig om my lewe om deur 'n eksistensiële krisis te gaan. So hulle bleach die shit uit my hare uit. Dis basies, dis die opsomming. Julle is besig om die shit uit my hare uit te bleach. Dit gaan uitval. Dit gaan nie uitval nie. O, en ek is nog volslae alkoholist want ek drink wyn so vroeg in die oggend. Net gou vinnig, my hare gaan nie uitval nie, nee. Dit is nie bleach. Luister, as julle ooit 'n fucking lit party wil hê, kom kleer jou hare by Kim, want hier is alles wat jou hart begeer. En wyn! As julle julle hare wil kom sny, as julle 'n nuwe ervaring in julle lewe wil hê, as julle verandering wil hê, as julle nie julle hare by die kak persoon wil doen, wil julle tans doen nie, want ek beloof jou, hulle is teen hierdie kak. Vra my, ek was al by verskeie mense wat altyd my hare opgefok. En nou is ek by die beeldskoortjie wat nooit my hare laat misluk nie. So kom hier toe, kom doen jou hare. Hulle pryse is lekker, die mense is lekkerder en die drank is verniet. So ek bedoel. Kom maar, julle sien julle hier by Follicle Hair. Maar no jokes, maak 'n draai, maak 'n afspraak. Al die goedjies gaan hierso wees in die linkie onder. Gaan soek hulle op en gaan check dit uit. As jy in die middel van 'n emosionele ineenstorting is, dan maak jy jou hare geel. Ek gaan huil. Befok! Befok. Dis hoe dit lyk. Kim, kom in die shop. Daily vlogging. Ek probeer 'n nuwe ding. Dis hoe die final fucking product lyk. Dankie vir Kim. Ek het gesê ek sal al haar shiznazzy onder in die description sit. Check dit asseblief uit. Vertel ons of Susie werk. Hey! Ek weet nie of sy so op kamera mag verskyn. Ons sal haar nou na dit vra of sy mag. Maar dis Susie Swanepoel. Dis ook een van my gunsteling mense op hierdie aarde. As julle Sterlopers gekyk het, sal julle weet hoe fucking obsessed ek was. Maar ek gaan in hierdie video ook haar album link in die description gaan download. Dit is op Apple Music, al die streaming services. Ook dis befok lekker vir 'n lekker lang road trip en al my liefde en hoop en vrede. En kom check Follicle uit. Dis befok. Ek dink ek lyk befok. Miskien is ek delusional. Wonderlik, dit fucking haal asof dit uit die moer uit gaan. Hallo wenners. Jaco hierso. O my God. Ek weet nie wat nou vir my gaan gebeur nie. Kan jy nou met die draai sien? Ek rus my lewe nou. O my fok, o my fok, o my fok, o my fok. O my Jesus. Daar tref ek 'n fucking klip lekker. Daar's hy, nee, daar's hy. Fuck. Fuck dat shit. My lewe is glad nie so ongelukkig dat ek elke liewe dag iets gaan hê om vir julle te wys en om te sê nie. Ek en Kim was my hare gedoen het. Het rustig by haar huis wyn gedrink. Heerlike, rustige aand. Haar man was ook daar, wonderlike Jan Louis wat bevolk is. Lekker mens, lekker mense. Ja, so ons het was rustig daar en toe het ek en Kim gesê ons gaan net een dop drink, net wel, net een, no joke. Maar ja, toe eindig dit ons in 1 uur aand en allerhande ander kakdrama verder. Nou ons sal in Marina, ja, okay, niks, ja, weet nie, en net by die huis wees, van pap, familie kuier, slaap. Ja, dis die final product, dis nou officieel. Ek is definitief in 'n eksistensiële krisis wat drastiese veranderinge in my lewe bring en ook my voorkoms. So ja, Justin Timberlake se ma. Fucking sarkasties, dis nou grys. Okay. Nou my hare review aan ouma. Gaan ons kyk wat die hare is. Nou maar reg om te sien. Ja, dis nie wat gaan ek sien. Ag, dit is 'n kakreaksie.